dag. Vind jy Godse liefde en jou kracht vir die nuwe dag. Hartlik goeiemorgen, vanoggend op Doop voor Dag. Is lekker om vanmorgen weer saam met jou te kuier. En ek glo ek het 'n interessante boodskapie wat ek vanoggend met jou wil deel. En ek wil eers nog gaan saam lees daai Spreuke 16 vers 25. Kom ons lees saam. Daar is een weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is weë van die dood. Ons sal sien dat hier is een baie kort skrifie, maar wat een baie, baie belangrike waarskuwing vir my en vir jou uitlig. Dit sê vir ons dat ons kan een weg bewandel wat vir ons reg lyk. Ons kan sekere goed identificeer op hierdie pad en ons kan dit konnekteer met sekere goed en ons kan dink, dit is die pad. Ek het al so gery, dan lyk iets vir my bekend en ek dink, ja, dit het ek al gesien, ja, dit, ek is op die regte pad. En dan kom ek achter, maar dit is nie die regte pad nie. En dan moet ek omdraai en dan moet ek van vooraf begin, dan moet ek van vooraf uitvind, wat is die regte pad. En ek wil vanmôre 'n demonstrasie aan jou toon. Ek wil met jou iets deel oor iets wat jou ook op die verkeerde pad kan plaas in werklikheid, as jy bloot net dit vat as die waarheid. Nou ek het vanmôre het ek my kompas hierso. Nou ons allemaal weet hoe werk 'n kompas. Dit word verander, dit word gestuur deur die magneetvelde van die aarde. En wanneer ek hierdie kompas sou vat en ek sou bloot aanneem dat hierdie noord is. En ek begin hierdie kompas vat en ek begin hom volg en ek begin hom stap met die intentie dat hy my by noord sou uitbring. Gaan ek tot onnigtering kom dat ek iewers te noord in Kanada gaan opeindig. Ek gaan nie by die Noordpool opeindig nie. Jy sien, alhoewel hierdie kompas vir my sê dat dit noord is, is daar invloede wat maak dat hierdie kompas nie die ware noord vir my wys nie. Dit wys my nie die geografiese noord nie. Dit wys my die magnetiese noord. Nou, hierdie magnetiese noord is ook nie 'n vaste plek nie. Dit is nie 'n vaste posisie nie. Dit verander van jaar tot jaar. Dit verander van plek tot plek waar ek en jy in die wêreld ons bevind. Maar ons berekeninge wat ons kan doen, wanneer ons agslaan op hierdie dinge, wanneer ons kennis neem daarvan, dan kan ons bereken en ons kan by die ware noord uitkom. Nou, wat wil ek vanmôre vir jou kom sê met hierdie kompas en hierdie story? Ek wil vir jou sê vanmôre dat ons lewe in 'n tyd wat ons baie versigtig moet wees vir opinies. Ons moet regtig waar waak en bid, soos die woord ons waarsku, oor opinies van mense, of hulle geleerd is, of hy wat sy benaming het. Ek wil vir jy sê vanmorgen, dat opinies het 'n invloed op die ware noord van Godse woord. Hoor vanmorgen dat jy kan in hierdie woord van God begin in Delf met 'n voorafgestelde idee, met 'n voorafgestelde persepsie, dat dit die waarheid is wat jy wil konnekteer, wat jy iewers gehoor het aan hierdie woord. Vir my en jou om by die waarheid uit te kom, om by die ware noord, die ware lewenspad van God uit te kom, wat hierdie padkaart vir my en vir jou aandui, moet ons Godse Gees binne in ons lewens toelaat om die woord te openbaar aan ons. Jy moet op jou eie tyd, jy moet gaan en jy moet in hierdie woord begin tyd spandeer. Jy moet dit begin bestudeer sonder die opinie van 'n ander mens. Sonder die opinie van 'n ander persoon of 'n ander instansie. Maar jy en God se Gees en sy woord moet by mekaar uitkom, want saam kan julle die waarheid, sal jy by die waarheid uitbring. Die Gees van God is by as jy hierdie woord lees. Wanneer jy toelaat dat hy die opinie in jou gedagtes bring, wanneer jy toelaat dat hy jou denke verander, dan verander jou rigting. Ek wil hê met vanmôre baie mooi vir my hoor. Hierdie woord is so eenvoudig dat 'n kind dit kan verstaan.
Hierdie woord is rijk. Hierdie woord is vol van waarheid. Maar één perceptie van een mens kan jouw gedachten 1 graad laat afwijk van die waarheid van hierdie woord af. En lieve vriend, jy kan nooit mis. Jy kan die leven mis. Jy kan Godse plan mis, omdat mensen opinie een invloed gehad het op jou, toe jy Godse woord bestudeer het. Nes die magneetveld een invloed het op die kompas, en het om nie by die ware noord uitbring nie. Jy sien, ek het daar op my plekje in Zenien, het ek so paar skapies gehad, en hierdie skapies het altyd vry geloop en gewei, want ek het vir hulle weiding aangeplant, en hulle het gebokspring en gehardloop, wanneer hulle op hierdie groen gras kon loop. Maar wanneer het reën, dan het ek hierdie skapies op kraal gehou. Sien ek wou nie gehad dat hulle moet in die nattigheid rondloop nie. Skape hou nie daarvan nie. Maar 2 of 3 dae op kraal, dan het ek agtergekom dat hierdie skape begin blaar, die oomblik as hulle ons sien. Die oomblik as hulle die kruiwa hoor met die voer, dan begin hulle skreeuw en blaar. Jy sien hulle het bederf geword met net die lekker goed te eet. Dit was 'n kos wat klaar in 'n pil formaat vir hom was. Dit was 'n kos wat klaar half verwerk was vir hom, wat hy kon eet. Daar was smaak bygevoeg. Daar was 'n bietjie, kom ons noem het, opinie bygevoeg, wat hierdie skaap van gehou het. En al wat hy gedoen het, hy gelê en wag, en as iemand verbykom, dan blaar hy om hierdie kos te kry. Maar wanneer ek hierdie hek oopmaak, en hierdie skaape gaan uit, dan kies hy wat hy wil eet. Dan kies hy, en tussen hierdie proces, kry hy kos wat 'n bietjie swaar is om te verteer, bietjie moeilik is om te kou, maar dit maak die skaap sterk. Dit maak dat die skaap groei. Dit maak dat die skaap gesond wees, want hy kry sy oefening in, hy is op die oopveld, hy is op die groen weivelde. Maar wanneer ons net wil op 'n plek kom waar ons wag dat ons leraar, ons pastoor of ons predikant, dat hy net vir ons pilletjies moet bring, jy sien, dan begin ons blaar, want dit goed nie vir ons lekker is nie. Ons begin blaar, want ons hou nie van kos nie, of sondag wil ons gaan blaar om 'n bietjie kos te kry. Vriend, daar is 'n weiveld, is God se woord, dit is daar vir jou, sy gees is daar en wag vir jou, om self te kom eet op hierdie weiveld. En jy gaan goed eet, waarvan jy miskien nie so baie gaan hou nie, maar dis die goed, dis die vaste kos, wat ek en jy kan eet, wat ons lewens rigting verander. Dis daar wat ek en jy begin spier bou, begin krag bou, wanneer ek en jy self in Godse woord begin tyd spandeer, en self vir hom vra, Heilige Gees, openbaar aan my, wat jy vir my wil sê. Bring die waarheid na my toe, sonder opinies en invloede van mense. Bring my by die ware noord van Godse woord uit. Bring my daar waar die woord my lewe verander, waar het 'n impak het op my. Sien, ons kan so kla op 'n sondag, of wanneer ons by 'n byeenkomst was waar 'n woord bedien het, dan stap ons uit en ons sê, dit was nie 'n goeie woord nie. Miskien is jy al by daai plek verby dat jy moet iets sterker eet as wat vir jou aangebied was. Maar daar is dalk 'n ander broer wat nog nie is waar jy is nie. En hy moet nog 'n bietjie melk, hy moet 'n bietjie half verteerde kosies nog eet. Maar jy, my liewe vriend, jy moet aan God se woord kom. Jy moet by die waarheid kom sonder die opinie van 'n ander mens. Jy sien, want ons kan nie ons geloof, ons kan nie ons verhouding met God bou op die opinie van 'n ander mens nie. Ons moet dit bou op dit wat ek en jy geervaar het tussen ek, die woord en die Heilige Gees. Want dit is waar jy kos gaan kry, wat jou gaan voed. Dit is waar jy op die oop veld sal kom en jy sal leer en jy sal groei en jy sal sterk word. Want God se Gees is hier, hy is hier vandag en hy wil met jou tyd spandeer. En hy sal nie buitenkant hierdie woord van God beweeg nie.
Hy sal altyd binne die grense van sy van Vader se woord beweeg. Maar jy kan nie met jou persepsie en jou invloede kom en die woord kom aanpas dat het by jou pas nie. Nee, jy kan nie die woord kom verander met jou opinie nie. Sien, die waarheid van God staan vas, soos wat noord vas geografies staan. Maar ons lewe in 'n tyd wat ons dit wil aanpas met invloede wat by 'n ander noord, by 'n ander waarheid sal kom, wat dalk makliker is om by uit te kom. Jy sien, maar dit is baie makliker om net hierdie kompas te vat en agter noord aan te stap en dink ek gaan by noord uitkom. Maar wanneer ek werklik waar by noord uitkom, moet ek hierdie kompas vat en ek moet begin berekeninge doen. Ek moet begin rigting bepaal. Ek moet begin verwysings kry. Ek moet begin plekke identifiseer met my kaart. Waar is ek? Waar is ek op pad heen? Ek moet myself positioneer om te verstaan, is ek nog op die regte pad? Dawid begin sy psalms deur te skryf. Daar is twee weë. Daar is 'n weg van die goddelose en dan is daar 'n weg van die godsvreesende. Hy begin sy psalms te skryf deur eerstens vir ons te sê, kyk, daar is twee weë. En ek en jy kan vandag kies in watter weg ek moet loop. Watter weg ek wil uitkom. Jy sien, man, wees versigtig vanmôre, soos wat Spreuke ons waarsku. Oppas dat die weg wat jy loop nie dalk die weg is wat jou by die dood uitbring, maar wat vir jou reg lyk nie. Jy sien, wanneer ons met God se woord tyd spandeer, is dit kardinaal belang om God se gees kans te gee, ruimte te gee om dit te openbaar, om dit te wederbaar binne in jou gees, dat dit jou kan verander, dat dit jou rigting kan verander, dat dit jou by die waarheid kan uitbring en nie by die opinie van 'n mens nie. Dit is baie belangrik vanmôre, hierdie boodskap. Hierdie boodskap, glo ek vanmôre, is so belangrik dat een afwyking van die graad van waarheid af kan jou by 'n weg uitbring waar jy nooit gedink het jy gaan uitkom nie. En ek wil vanmôre, wil ek 'n beroep op jou doen. Ek wil jou vra, gaan jy en gaan wy jouself in God se woord dat jy kan eet dit wat die Vader vir jou wil gee. Laat ons kan ophou om net te blaar vir 'n bietjie kos elke Sondag. Ons kan nie net van een Sondag tot 'n volgende Sondag met 'n bietjie pille in 'n bakkie rondloop en dink ons gaan groei in ons gees nie. Vriend, as jy wil groei in God, moet jy tyd spandeer in sy woord. As jy wil groei in God, moet jy die vaste kosse begin eet. Moet jy eet dit wat in hierdie woord is, of dit vir jou smaaklik is en of dit nie vir jou smaaklik is nie. Dit is nodig vir jou om op te groei in 'n volwassenheid in Christus Jesus. Kom ons bid vanmôre saam. Ons Hemelse Vader, ons bid U vanmôre dat U Heilige Gees U woord in ons lewens sal maak. Dat dit 'n openbaringskennis vir ons sal bring om vir ons te sê waar ons onsself bevind, waar ons op pad is. Vader, ek bid vanmôre dat ons sal versigtig wees vir die opinies van mense, maar dat ons sal luister na die Gees, die insprake van U Gees in ons lewe wanneer ons in hierdie woord wy van U. Vader, dat dit die brood sal wees wat ons sal voed. Vader, ek bid vanmôre dat U werklik waar ons aandag gerig sal hou, dat ons bewus sal wees van invloede wat ons op 'n pad kan plaas wat vir ons reg lyk, maar waarvan die einde die dood is. Ek bid vanmôre vir elke kyker, Vader, dat daar 'n hartsbegeerte gebore sal word om in U woord tyd te spandeer, om in U woord te delf saam met die Gees wat U gestuur het om ons te leer en om ons te lei in die volle waarheid aangaande die weg wat ons moet wandel en dat ons daardie weg loop wat by lewe uitkom en dit is by U. Ons bid dit in Jesus naam vanmôre. Amen. Môre, tou voor dag, vraag God se genade en krag.
vir die Here.